Die stroombaan hieronder het 'n verstelbare weerstand, 'n ammeter, 'n battery met EMK 12 volt en voltmeters V1 en V2. Wanneer die skakelaar oop is die lesings op voltmeters V1 en V2 A, B, C of D. Die korrekte antwoord is B, 12 volt en 12 volt. V1 meet die EMK van die battery. Daar's geen stroom wat vloei deur die battery nie, want die skakelaar is oop. Daar's dus geen interne weerstand ter sprake nie, so V1 se lesing is 12 volt. V2 gaan ook 'n lesing gee van 12 volt. Nou hierdie is 'n vraag wat gereeld gevra word om leerders uit te vang. Die potensiaalverskil oor 'n oop skakelaar, soos in hierdie vraag, gee vir ons ook die EMK. As ons wel daai skakelaar nou sal toemaak, sal V2 'n lesing van 0 gee en V1 sal 'n lesing gee laer as 12 volt. Skakelaar is oop, al twee voltmeters gee vir ons 'n lesing van 12 volt, omdat daar geen stroom is wat vloei nie. Jou ammeter gee vir ons 0 ampere. So, die volle EMK van die battery word gemeet omdat die skakelaar oop is. As ons nou die skakelaar wel sluit, dan sien ons dat daar 'n verandering is in ons lesings. In die eerste plek sien ons dat die 12 volt afneem na 10,91 volt. Daar is verlore volts as gevolg van interne weerstand in die battery. Maar kyk wat gebeur. Die 12 volt lesing oor die skakelaar is nou 0 volt, want daar is geen potensiaalval tussen daardie twee punte van die voltmeter nie. So, die korrekte antwoord is 12 volt en 12 volt met 'n oop skakelaar. Met 'n toeskakelaar gaan die spanning oor die battery klein bietjie afneem as gevolg van interne weerstand, en met 'n toeskakelaar sal die lesing op die tweede voltmeter V2 0 volt wees. Maar vir hierdie vraag 12 volt en 12 volt.